Juffrouens kan dan maar lekker oorreageer. Môre, meneer. Nou wil die skoolhoof my sien. Net omrede die Engelse juffrou uitfreak. Omrede ek vir haar 'n brief oopmaker en 'n Bybelpresent gegee het. Maar dis nie my skuld dat sy presies soos een van die most wanted moordenaars van Amerika lyk. En dat sy weier om ooit Afrikaans in haar Engelse klas te praat nie. So 'n week terug Google ek oor kriminele. Vir 'n mondeling. Toe wys hulle vir my die top 10 most wanted kriminele in Amerika se geskiedenis. Foto 8 was hierdie vrou met woeste rooi hare en 'n dun swart raambril. Carol McIntyre. Maar dis eers toe ek inzoom dat ek besef sy lyk presies soos Juffrou Daulien. Ek het nie baie tyd gehad om my raad te lees nie, want Eddie en hulle het vir my gewag vir die landspeletjie. Oh, Etienne. Maar wat ek vandag kon lees, is dat sy jare terug uit Amerika verdwyn het en sy het haar kinders vermoor.